kwestie van vergoeding was die middelpunt van besprekings tydens die twee dae van openbare sittings. AgriSA sê boere met markwaarde betaal word as hulle eiendom onteien word. Boon waarover die markwaarde sou ons graag wou sien dat daar trane geld betaal word vir die emosionele trauma wat veroorsaak word deur onteiening en dan ook enige gevolgskade, want boere wat onteien word verloor nie net hulle huis nie, hulle verloor hulle manier om 'n inkomste te verdien. Die konsepwetgewing stel voor dat privaat eiendom onteien kan word as dit in die openbare belang is. En die regering sê om dit reg te kry, is markwaarde een van verskeie opsies waarna hulle kyk om eienaars te vergoed. In terms of the market value issue, that can be a convenient starting point to below which you can go or above which you can go. It doesn't have to be the case. Die Suid-Afrikaanse Vereniging van Eiendomsbesitters, oftewel SAPOA, het ook 'n voorlegging gedoen. SAPOA het die verbeterings in die nuwe weergawe van die wetsontwerp geprys, maar sê daar is steeds kwelpunte. Een probleem is die tydperk wat eienaars het om 'n aanbod in die hof te betwis. Die ding loop so hier die onteiening. En dan binne 20 dae moet daar geëis word en dan nog binne 20 besigheidsdae moet daar weer 'n aanbod gemaak word deur die staat. En dan binne 60 of net na 60 dae daarna kan hulle vir jou sê maar jy word geag die vergoeding te aanvaar het. So dit is alles onbehoorlik haastig. Die regering wil hê die nasionale vergadering moet die wetsontwerp voor die einde van die jaar aanvaar.